Wel, Dino, ek dink ten hierdie tyd is jy dalk al 'n bietjie famous. Met al die lekker kos wat jy elke oggend maak. Jy's famous in my boekies. Ag, dankie man. Ek probeer om bietjie om goeie kos te maak en om jou te laat beter voel elke oggend. Ek weet ons staan op baie vroeg, so ons het dit nodig om beter te voel. Dankie en gelukkige lentedag vir jou. Rus, ja, lentedag vandag. Lyk daarom of jy 'n bietjie plante vir ons saamgebring het. Wat op die aarde is dit? Ek dink vandag is 'n lentedag, so ons het iets bietjie vars, 'n bietjie ligter te maak. Aromatiese party dinge, dit is tomatie, ons het rooi ui, want 'n bietjie droë wit wyn, klein bietjie botter, tiemie, suurlemoen, so ons sal iets baie lekker en dan vars vis. Jy sê romanties. Ja. Hoekom romanties? Ek weet nie, man. As jy sien hoe dit sal uitkom, dan is 'n bietjie romanties. Nee, maar die Grieks is al die romanties nie, Dina. Hulle is altyd romanties vir my, so ek verstaan, I don't know, ek probeer om 'n bietjie mooier te maak. Okay, hierdie vis word bedien saam met wat? Wel, die beste ding met hierdie vis, jy het 'n paar keuse. Jy kan met 'n slaai maak of met 'n bietjie aardappels in die oond maak, maar die dinge met hierdie is baie baie lig. En is eintlik die manier is called en papillot. En papillot, ja. Wat beteken dit? Dis Frans en is die direkte translasie is en parchment. So het is eindelijk zo'n so baking paper wat ons kan vandaag maken. So, we gaan hier die visie toemaak in... Ons kan alles hier die saam toemaak. So in sy, yeah. In sy stoom, so jy weet, al die geur gaan saam meng en het gaan lekker mooi wees as hy herkom. En hoe lang vat hier die proces? Ach, dit is die beste. In die oond, 12 minuten. 12 minuten? So, ja, ek is eindelijk amper klaar met ons visie. Ek wil julle wys hoe dit lyk, maar het is net een beetje tijd om alles op te snijden, maar dit is die beste ding. Het is eindelijk baie simpel om te maken. En net vinnig, hoe gaan jy hier alles opsnij en dit in die vis kry? Ons gaan het baie prachtig bou. Bou? Soos een prankje. Het kan soos een prankje lyk, ja. As jy wil weet hoe om hierdie visie te bou, dan kan jy op die webwerf gaan kyk by Kyknet, of as jy enige vrae het, kan jy vir Dino ook 'n e-pos stuur by dino@diegrootontbyt.co.za. Maar nou eers om te hoor wat gaan aan daar by die manne. Yes. Môre, môre. Okay, terwyl jy hulle wegvas, ek was 'n bietjie besig. Soos jy kan sien, ek het ons visie gevat, het hom bietjie met olyfolie gemassage, sout en peper, want ek is 'n romantiese tip. Olyfolie is olyfolie. Because I'm romantic, so ek gesê, ek massage hom 'n bietjie. Ek het al bed gemaak, soos jy kan sien, dis 'n paar stukkie suurlemoen wat ek gesny het. Wat ek nou gaan doen, is om mooi bo sy bed sit. Kijk hoe lekker lyk dit. Dan... Nou gaan ons begin bou. Nou maak ons 'n lekker prentjie. 'N bietjie eie. Soos jy kan sien. Wat ons besig is, ek dink fennel is vinkel. Soos vinkel en koriander? Ek weet nie, wie is dit? I really don't know. Is dit wat het lyk as een gestui is? Is dit hierdie? Dit is dit. Nou die ding met vinkel, of fennel, hoe dunner jy sny hom, hoe soeter hy is. Regtig? Ja. So hoe soet is hierdie? Proef. En? Heerlijk. Het is aniseed, dit is soos 'n licorice type yummy. Geur, as ek het sê. Soos man. Ek dink as hy gaar is, sal hy bietjie lekkerder wees. Ja. Ach nee, nou sit jy my vuur uit hierso. Okay. Ek is amper klaar met die bed. Okay. As jy kan sien, ek gebruik gewoonlik rooi uie. Ja. Vir my is weer 'n bietjie soeter. Is dit die nou? Proe gou of dit soeter is. Kom ons proe. Kom ons proe. Ja, is dit is dit lekker? Ja, jy sien. Jy sien. Okay. En hierdie tomaties is ook verskillende kleure. Is dit maar eintlik iets vir mooigheid? Ja, dit is mooigheid hier. Jy sal sien, vir my is alles 'n prentjie. So as ons klaar is en ons opsny, dan die eerste ding sien jy is al die lekker kleure wat bo staan. En die eie altyd wat jy nog gebruik het is soet, so gaan hierdie bietjie van 'n soeter geur hê. Ja. Wat is dit as syn? Dit is droë wit wyn. O, natuurlik. Okay, ek weet dit is bietjie vroeg, maar gewoonlik eet ons hierdie vir middagete of aandete. O, dit lyk lekker. Net 'n bietjie en dan vir liefde, altyd vir liefde. Klein knoppies botter hierso en daar as jy wil. Hierdie raak het al hoe beter en beter. Ja. En moet jy elkeen so apart maak? Elkeen in sy eie pakket, nie? Ja, soos om seker te maak dat het rond, sal lekker rondloop as hy melk. En kan jy dit dan so bedien? Dit lyk eintlik nogal mooi. Ja. So jy maak hom net oop en bedien hom. Het jy ene wat al amper reg is? Amper gereed. So as ons net so'n bietjie
lekker lemon zest. Hoekom nou nie lemoen nie? Hoekom nou lemon? Lemoen, sorry man, lemoen. Nee, hierdie is suurlemoen. Suurlemoen, sorry. Jy gebruik al heel week lemoen op alles, nou gebruik jy suurlemoen. Suurlemoen. Maak het 'n verskil, is dit oor het vis is? Ja, vis gaan lekker met suurlemoen, die fennel. Ja. Gaan beter met lemoen of suurlemoen en lemoen, maar vir my vandag, want ek gaan ook 'n bietjie sny en oorsit, en die kleure gaan lekker. So, dit lyk verskriklik mooi. Ja. En dit gaan net vir 12 minute in die oond. Al hierdie resepte en bestanddele is beskikbaar op Kyk Net se webwerf. Ja. En as enige iemand 'n vraag het vir Dino, kan julle 'n e-pos stuur aan Dino by grootof@petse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 pets